Welkom hier op 'n Saterdag. Het is lekker om weer aan te sluiten. En het was lekker om hierdie week saam met jou te kuier. Ons trek by 1 September, kan jy glo. Van julle voel het miskien of jy halve marathon afgelê het hierdie jaar. En jy is al pyn moeg, maar dis die begin van 'n nuwe seisoen. So hopelik kry jy weer nuwe krag en nuwe moed. Nou vandag se vers is aan die een kant bietjie ironies dat het op 'n Saterdag is, maar is ook eintlik so gepas. 1 Petrus 5 vers 8 tot 9 sê, wees versigtig, pas op vir die duiwelse aanvalle. Hy is julle groot vijand. Hy loop rond soos 'n brullende leeu op soek na iemand om te verslind. Hom moet julle teenstaan deur standvastig in julle geloof te bly. Julle weet mos, dwars deur die wêreld verduur lede van Godse gesin dieselfde soort lyding. Nou die rede hoekom ek sê is ironies en eintlik gepas is, ek dink as haar grafiek moet wees van Sondag, ek wonder of Saterdag en naweek is en bietjie hoër sal wees of nie, want ek weet nie, miskien laat sak ons net so bietjie ons heininge en ons grense wat ons gestel het, want deur die week is daar 'n klomp dinge wat gebeur ons in 'n roetine, maar naweke wil ons net so 'n bietjie die hare loslaat en ontspan en dan gee ons kans vir die duiwel om op 'n slinkse manier ons aan te val. Nou hierdie versie, wees versigtig. Elke liewe dag, wees versigtig. Die duiwel val nie net aan op Saterdag nie, hy val nie net aan op Maandag of net wanneer jou baas in die vertrek is nie. Elke dag loop hy soos 'n brullende leeu rond en hy soek iemand om te verslind. So hy brul en het klink amper, hy brul, hy maak het 'n geraas, maar hy wil kom doodmaak en verwoes en slag. Nou ons het al so baie gesien, vooral in ons land, dat toeriste van ander lande kom en hulle is in die wildtuin of by die dieretuin en die kaaikies lyk vir hulle so mak en hulle klim uit 'n voertuig of hulle steek hulle hand uit en dan is 'n tragedie. Iemand sterf of iemand verloor 'n hand en dis eintlik wat hierdie vers kom sê in 1 Petrus. Hy sê, wees versigtig, moenie sonde probeer streel nie. Moet dit nie probeer mak maak en iets ligters maak en sê, ach man, dis net 'n bietjie partytjie, is net 'n Saterdag, het 'n rowwe week gehad nie, moet dit nie doen nie, wees versigtig, want hy gaan vir jou verwoes. En hy sê, hou vas aan Jesus, moenie staan sterk in jou geloof, staan sterk in jou waardes en jou normes, en daarom vandag, net weer herinnering, en sê, waar jy ook al vandag gaan, staan sterk, wees standvastig in jou geloof, en dit wat jy glo, en moenie dat die duivel jou kom seer maak nie. Kom ons bid saam, Here, dankie, dat ons die duiwel kan weerstaan deur die krag wat U binne ons gee. Here, nooit is daar 'n versoeking groter en hoër as ons vermoëns nie, want U staan ons altyd by en daarom vandag, ook wat ook al oor ons pad kom, mag ons dit weerstaan. Wanneer ons by vriende is, wanneer ons by familie is, wanneer ons op ons eie is, waar ook al, mag ons die duiwel weerstaan, mag ons attent wees op die gebrul van die duiwel en sê, maar hierdie klink nie vir my reg nie en ek vlug weg hiervan. Maar laat ons hom nie meer krediet gee as wat hom toekom nie, dat ons U al die eer gee, die leeu van Juda, die een wat werklik die krag en die mag het, want U is die een wat by ons is en ons is saam met U in hierdie geveg. Dankie Here daarvoor dat U ons beskerm en altyd by ons is. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Mag jy 'n lekker naweek beleef, 'n lekker Saterdag en staan sterk in jou geloof en môreoggend iewers by 'n kerk naby jou, val daar in. Gaan hoor wie wat die Here se boodskap vir jou is, of andersins op SABC 2 11:00 skakel daarin en geniet die diens. Lekker naweek, tot volgende keer, tot ziens.